26 April tot 2 Mei aan Zeys eervolle vermelding gedig. Spieël kyk in 'n blinde kamer, geskryf deur Stef Kreur. Ek is die vlugtige weerkaatsing, 'n droom wat in die dagbreek verdrink. Wie is die skaduwee wat terugstaar in die blinde kamer deur my spieël? Is ek 'n gevangene of 'n vrye swerwer sonder kompas? 'n Landskap van letsels uit 'n ou vergete reis. Ek is die vraag en die antwoord waar die golwe van twyfel onophoudelik breek. My tong 'n stomp mes wat woorde kerf in die stroom van die oomblik. 'n Unieke stem, 'n eie verhaal. Ek is ek, hier en nou, jaar na jaar, 'n handvol stof in die wind.